Vrienden, hartelijk goeiemorgen. Dit is stil voor tijd van morgen en die begin van een nieuwe dag. En baie welkom bij ons ochtendoordenking. Kom eens luister vanmorgen naar die woord van die Heere uit Romeine 8. Ons gaan lees vers 1 en vers 2. Daar is dus nou geen veroordeling voor die wat in Christus Jezus is nie. Die wet van die Gees wat aan jou in Christus Jezus die lewe gee, het jou vrygemaak van die wet van sonde en die dood. Broeder en sister, hierdie is inderdaad baie goeie nuus vir kinders van die Heere. Paulus kom in hierdie prachtige gedeelte in sy brief aan Rome, wat hy aan Christene skryf, maar ook aan elkeen van ons, dat daar geen veroordeling is vir die wat in Christus Jezus lewe nie. Kinders van die Heere is vrygekoop deur die kostbare bloed van Jezus Christus. Ons Heere Jezus Christus het die hoogste prijs betaal op Goeie Vrijdag, toe hy sy lewe vir ons gegee het aan die kruis op Golgotha, toe hy daar vasgespijker is, en toe hy daar die grootste lyding verduur het en uiteindelik dood is aan die kruis. Dit was die prijs wat betaal moes word vir ons sonde. En daar is net een wat het kon doen. Sy naam is Jezus Christus. Hy was die volkome middelaar, volkome God en volkome mens. Hy het aan die eise van die ware middelaar voldoen. Hy het mens geword, sodat hy die straf op ons sonde kon dra. Maar hy kon het slegs doen, omdat hy ook ware God was. En met hierdie prijs wat hy betaal het vir ons sonde, word aan ons vryspraak toegereken. En kan ek en jy waarlik vry van die sonde gaan lewe? En dit is baie goeie nuus, liewe broeder en suster. Ek en jy hoef nie bang te wees vir die oordeel wat in die kom is nie. Want daar gaan 'n oordeel wees, maar dit is wanneer God die goddelose mense vir hulle bose dade gaan oordeel. Ek en jy gaan ook voor die regterstoel voor Christus verskyn. Maar ons gaan die goeie nuus ontvang, dat Christus in ons plek die straf gedra het en daarom kan ons vrygespreek word en nie veroordeel wees nie. Nou vra dit van my en jou, broeder en sister, as ons hierdie goeie nuus hoor, dat ons elke dag dankbaar sal gaan lewe tot eer van die Here. Dat ons ook goeie werke sal gaan doen as vrug van die ware geloof en om daardeur vir die Here dankie te sê vir die hoogste prijs wat hy vir ons betaal het, sodat ons vrygespreek kan wees van al ons oortredinge. Dit vra van my en jou toegewydheid, dit vra van ons gehoorsaamheid, en dit vra dat ons in die voetspore van Jezus sal navolg en getrou sal lewe volgens sy woord. Gelukkig weet ons het God ook die Heilige Gees vir ons gegee om ons daarin te begelei en ons op die regte pad te help. Kom ons loof die Here vir wie hy is en dat ons vryspraak kon ontvang deur Jezus Christus. Kom ons gaan lewe ook toegewyd en gehoorsaam tot eer van die Here en mag die Here vir ons so seën dat ons lewens hom altyd sal verheerlik. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir 'n nuwe dag wat ons uit u hand ontvang. Vir soveel seëninge en genadegawes waarmee u ons begenadig. Baie dankie vir u woord, wat die waarheid is. U woord waarin u vir ons kom leer wat u wil vir ons lewe is, maar ook waarin u goeie nuus met ons kom deel. Baie dankie dat ons vanmôre die sekerheid kon ontvang, dat ons vrygespreek is deur Jezus Christus ons Here, en dat hy vir ons die prys kom betaal het. Help ons om gelowig en dankbaar te lewe elke dag. Dankie vir hierdie nuwe dag, seën dit vir ons, lei behoed en bewaar ons, en vul ons harte met u vrede. In Jezus se naam bid ons dit. Amen. Dankie vriende, 'n geseënde dag, tot 'n volgende keer.